Welkom terug en die man is hier, Gift Machila. Sorry, Machala, my chomma. Gift Machila is hier so met sy nuwe enkelsnit Piknik in die tuin. Daar's hy. Ek het lanklaas so gevoel, klop in my. Dit is stil en dit is sag. Ek wil sare uit kan strooi, om iets mooi te word. Dalk 'n koelte plek in die rag. Vir die wat nog lief het, die wat nog dans, die wat nog lag. Ek bid nog vir liefde, ek bid nog vir vrede, 'n piknik in die tuin. Ek soek jou in my Here, want ek bid nog vir lewe, 'n vol glasie wyn. Ek sien dit in jou, oh. Kom sien dit in my, oh. Ek wil 'n boodskap vir u stuur, voor dit stil raak, voor die maanlig my kom haal. Ek sal een vers vir jou, voor ek gaan sit, in daai koelte plek in die rag. Vir die wat nog lief het, die wat nog dans, die wat nog lag. Ek bid nog vir liefde, ek bid nog vir vrede, 'n piknik in die tuin. Ek soek jou in my Here, want ek bid nog vir lewe, 'n vol glasie wyn. Ek sien dit in jou, oh. Kom sien dit in my, oh. My vriend, dit is baie, baie mooi. Gift Machila met Piknik in die tuin. Hey, baie dankie. Liedjie wat jy self geskryf het. Ja, ek en Jan Raap het hom saam geskryf. En Jan het ook sekerlik 'n bietjie raad gegee daar en gesê kom ons skaaf hier, kom ons maak 'n bietjie daar 'n ding stomp en skerp. Absoluut, ja. En was dit vir jou lekker hierdie skryfproses? Is dit 'n ding wat natuurlik vir jou kom, Gift? Ja, en ek moet sê, veral met hierdie lied, aan die begin was dit nogals 'n bietjie van 'n bietjie hartseer, 'n bietjie sad, 'n bietjie liefde. En toe besluit ons saam, weet jy wat, kom ons gaan net ja, vir liefde. En dit was regtig vir my 'n lekker proses om dit te skryf. En is dit maar 'n liefdesliedjie vir jou ook? Oh nee, uit en uit. Spesiaal vir iemand geskryf? Uit en uit, geïnspireer 100% deur liefde, ja. En hierdie musiekvideo het ook nou al verlede week die lig gesien? Ja, laasweek Vrydag, ja. Lekker, en ek het gesien daar is 'n gesiggie wat nogal pertinent daarin. Ja, 'n spesiale verskyning daar aan die einde, ja. Luister, het jy nou ooit gedink, jy sal nou hier kom sit en lekker oor jou musiek kan gesels? Is dit 'n droom wat vir jou waar geword het? Ek het nooit, wel, vir my het dit begin met in die buitekamer gespeel met spanners. Dis waar ek gedink het dit gaan eindig. En toe ja, 'n paar jaar later fast forward en ja, so ek het nooit gedink dit sal so uitdraai nie. Hoor jy, jy's 'n onderwyser, né? Korrek, ja. Yesterday, jou kinders gaan hier dit seker kwaai om van meneer te sien op die verhoog en te hoor. Ja, dis vir my die lekkerste as op 'n Vrydag, weet na 'n lang week, en dan sê ek nou vir hulle, weet jy wat, omdat julle nou soet is, gaan ons nou vandag net bietjie musiek maak en te jam en so aan. So dis vir my lekker om met hulle op so 'n level ook te, ja. So wat se onnie is jy? Wat se vak gee jy? Afrikaans is my hoofvak, ja. En dan gee ek ook 'n bietjie kuns, graad 7 en graad 6. PSW, wat is lewensoriëntering, ja. Bietjie PE en ja. Ja. Luister nou, nommer 1 is jy klaar as 'n onnie 'n rolmodel. Nog 'n groter verantwoordelikheid om ook 'n rolmodel te wees as jy natuurlik op die verhoog is of liedjies skryf. Nee, absoluut. So dit is so belangrik om ja, gegrond te bly en Net te onthou wie jy is en ja, humble te bly. Jy's 'n groot Robbie Wessels aanhanger, nê? Nee? Korrek, ja. Het jy en die man mekaar al ontmoet? Man, so 'n snaakse storie. Ek het so 'n paar jaar terug, toe ek nog studeer het, Robbie verby my komine gery en ek kyk toe om en ek sê, "Dis daai lyk bekend." En ek roep toe, "Robbie!" En hy waai toe terug. En ek was toe baie fikser en vinniger. Hoe is dit? Toe besluit ek, weet jy wat, yes, kom ek hardloop, want ek soek net 'n foto van die man. Toe kry ek hom nou eventually by die robot en uit asem uit vra ek, "Robbie, kan ons gou vinnig 'n foto neem?" Verander die robot na groen toe. Toe sê hy van, "Spring in." En ek spring toe in sy kar in en ons chat gou 'n bietjie en sing Paddy Hoenaar saam. So dit was 'n ongelooflike, ja, spesiale oomblik. Lekker. Ja. Gift, nou is daar enige optredes waarna ons kan uitsien, nog liedjies wat die toekoms aanbetref? Ek is hard aan die skryf en julle kan my gerus kyk. Ek is gereeld op by Lavender Kontrymark. As ek nie braai nie, dan sing ek. So ja. Either or sal ons vir jou daar sien. Baie, baie dankie dat jy kom inloer het, my ou vriendjie. En Piknik in die tuin is 'n lekker liedjie. Baie en dankie. Knap gedoen vir 'n jong man hierdie tyd van die oggend om te in jou oë. Hoor jy hoe scoop ek om tot daar bo. Baie dankie. Gift Matjila, kyk uit vir sy liedjie Piknik in die tuin. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Wat 'n heerlike program. Onthou, jy kan bietjie later ook op YouTube gaan loer en natuurlik het ons ook 'n herhaling of twee deur die loop van die dag. Dis als van my en die span wat vanoggend aanbetref. Ek hoop jy het 'n heerlike dag. Maak mooi, maak 'n verskil en meer belangrik, wees die verskil. Tot môreoggend, lekker dag vir julle.